Baie welkom by die laaste les oor trigonometrie. En in hierdie les gaan ons spesifiek kyk na trigonometriese funksies. So ons gaan kyk na die sin grafiek, die kos grafiek en die tan grafiek. Hoe hom hulle te teken en hoe hom hulle te interpreteer. Nou, vir al drie ons trig funksies het ons drie grafieke. Ons het 'n sin grafiek, 'n kos grafiek en 'n tan grafiek. En die standaardvorm waarna ons hulle kan skryf is y is gelyk aan a sin x + q of y = like a kos x + q of y = like a tan x + q en in al die gevalle beteken a dieselfde ding en q dieselfde ding a gee vir my die amplitude van my grafiek so dis die maksimum afwyking vanaf die normaal so as ons praat van die normaal praat ons van ons x-as so dit sê vir jou hoe ver gaan hy bo die x-as of hoe ver gaan hy onder die x-as En hierdie is 'n waarde wat ons kan verander. Natuurlik as daar niks staan nie, beteken dit die waarde is dan 1. So hy gaan dan 'n amplitude van 1e wat beteken hy gaan een eenheid hier bo die x-as gaan. En dan Q is my vertikale verskuiwing. So dit sê vir my of my grafiek bietjie opgeskuif het en of hy bietjie afgeskuif het. So dan is sy nuwe normaal nie meer die as nie maar daar's nou 'n nuwe lyn. So kom ons kyk net goue eens na die algemene vorms van elkeen van ons grafieke. So hierdie eerste grafiekie hiersom is my sin grafiek en ons gaan in die res van die les baie met hom werk om te kyk na die effek van a en q in my vergelyking op my grafiek self. Maar hy begin hierso by 0° en sny die y-as en en um die x-as hier by die punt 00. Daar gaan hy op tot by 'n waarde van 1. Dit is sy maksimum waarde. Daar by 90 grade, dan gaan hy weer af. Dan sny hy weer die x-as by 180 grade en dan bereik hy sy minimum waarde by 270 wat -1 is en dan tref hy weer my my x-as. So hierdie is een sin grafiek eenheid wil ek amper sê. En hierdie vormpie Hierdie grafiek kan aangaan tot in oneindigheid toe en hy kan ook teruggaan na daai kant toe, maar hy gaan die heeltyd dit gaan die heeltyd hierdie eenheid wees wat herhaal. So hy gaan die heeltyd maar so gaan. Dan jou kosgrafiek begin by 1. Sy maksimum waarde is 1 en dan tref hy die x-as hierso by 90 grade. Dan het hy sy minimum waarde by 180 grade wat -1 is. Dan tref hy weer my x-as by 270 grade en dan het hy bereik weer sy maksimum waarby 360 grade. So hierdie is hoe jou kos grafiek gaan lyk en dit is wat dan die heeltyd gaan herhaal. Nou jou tan grafiek het twee of nie twee nie, hy het meer, maar vir 'n uh, as ons kyk binne 360 grade, het hy twee asymptote en dit is by 90 grade in by 270 grade. So jy sal sien as jyle tan 90 grade in julle kalkulator intik, gaan hy vir julle ongedefinieerd gee of 'n math error en dieselfde by 260. So met ander woorde my grafiek gaan altyd so instreef na 90 grade toe, maar hy gaan hom nooit bereik nie. En dan begin hy weer hier onder naby aan daai 90 grade. Hy kan hom nooit sny nie, my hy streefe so na hom toe, dan sny hy die ek swaap by 180 grade en dan gaan hy weer op en dieselfde hys oor. So, so dis die heeltyd hierdie eenheid wat herhaal. So hierso gaan hy dan nou so af en hieso sal hy as hy nou verder aangegaan het, so het so hy so aangegaan het. So daar's twee goed wat hulle vir jou kan vra by die triggrafieke. Die een is hulle kan vir jou die funksie gee en dan moet jy hom teken en ons gaan heel laaste na dit kyk oor hoe om dit te doen met jou sakrekenaar en die ander ding wat hulle vir jou kan vra is hulle kan vir jou die grafiek gee en jy moet self die ehm um, sy vergelyking bepaal. En om dit te kan doen, het jy 'n a-waarde nodig en jy het 'n k-waarde nodig. En ons gaan nou kyk na ons gaan spesifiek nou die sin grafiek gebruik, maar dit gaan maar dieselfde wees met die kos en die tang grafiek. Ehm um, gaan ons kyk wat is die effek van a en wat is die effek van k. Sodat as hulle vir jou die funksie gee en jy moet die vergeliking bepaal, jy sommer dit van die grafiek af dadelik kan bepaal. So dis nie soos met gewone funksies wat jy al die snaakse stappe het om sy vergeliking te bepaal soos um om sy y-afsnit te kry moet jy vir x = 0 maak en jy moet die gradiënt bepaal en wat ook al nie jy behoort dit sommer van die grafiek af te kan sien. So dis hoekom ons net deur die effekte van daai gaan gaan en dan gaan ons aan die einde en dan ons kyk wat al die innigtinge is wat ons van die grafika gaan kry en aan die einde gaan ons kyk hoe om hom te teken. So hiersou het ek maar net die gewone trigfunksies y = sinx, y = cosx, y = tanx. So dis die normale funksies. Hy het 'n uh, amplitudee van 1. Elkeen van hulle hierson so 'n etiket vooraan. En hulle <coughs> het geen verskuiwing nie. So kom ons kyk net gou eers na die effek wat a het op my drie funksies. So julle sal sien die swart ene wat ons hier het is jou gewone ehm um, sin grafiek. So hy gaan hiersobyt 1 gaan hy kom tot by 1 en dan gaan hy af tot by -1. So hy het hierdie algemene vorm, kom ons highlight hom net dat hy makliker vir ons uitstaan. So 'n sin grafiek, gaan jy sien begin altyd by 0 en dan by 90 grade daarsom. Gaan hy dan op tot by 1 en dan by 180 grade hierso stref hy weer die x-as en dan hierso by 270 grade het hy 'n uh, minimum waarde van -1 en dan daar by 360 het hy dan nou weer 'n uh, sny weer my x-as. So hy gaan altyd so hierdie is die standaard vorm van 'n van 'n singrafiek. Nou kom ons kyk wat gebeur as ek nou sy amplitude verander na 2 doen. Sy vorm bly presies dieselfde. sien julle al hierdie grafieke sny nog steeds op dieselfde plek. Maar sy waar sy amplitude is nou groter want tot 'n amplitude is die afstand van hierdie normaal so van my x-as tot by of sy maksimumpunt of by sy minimumpunt. Maar in hierdie geval was dit net 1 eenheid. Hy het net 1 eenheid opgegaan bo die x-as en net 1 eenheid afgegaan. So sy amplitude is 1 waar hierso is sy amplitude 2 sien jy hy, hy gaan nou sy maksimum waarde is nou daar by 2 en sy minimum waarde is by -2 dieselfde as ek vir ons nou 4 maak hy begin weer by 0 en dan gaan hy weer op tot by sy maksimum punt by 90 maar nou is hy maksimum punt 4 en dan gaan hy weer af en tref weer die x-as by 180 minimum punt daar en dan 360 grade ehm tref hy weer my x-as en onthou Ons grafieke gaan nie noodwendig net tot by 270 of by 360 grade nie. Hulle kan nog allepad aangaan daai kant toe en allepad aangaan die kant toe. En nou gebeur daai interessante ding wanneer ek my ehm um, a-waarde 'n negatief maak. Wanneer my a-waarde kleiner is as 0, dan reflekteer ek my grafiek in die x-as. Met ander woorde, sy vorm bly presies dieselfde, maar hy gaan nou 'n bietjie regkant om. Hy gaan nou nie meer eers op en dan af en dan weer dan nie. Hy gaan nou eers af en dan op. En wat ons nou hier gedoen het is ons het hier net sy ehm um, rigting verander nie. Hy gaan nie nou net eers af nie. Ons het ook sy amplitude verander na 'n half toe. So daar waar hy sou sny by -1, gaan hy nou net sny by 'n half. Maar nou gaan hy nou eers in die teenoorgestelde rigting en dieselfde met -2 so jy sal sien hierdie eenetjie as ons nou kyk na daai oorspronklike een wat ons geteken het hierdie oudjie hier het hy hy het so en sy maatjie wat hier is het presies dieselfde amplitude maar hierdie ene se amplitude is negatief wat beteken hy gaan ook sny by sy amplitude is ook 2 maar hy gaan eers af en dan op So so gaan hulle. So jy sal sien dat hoe groter a is, hoe groter is nie maksimum afwyking vanaf die normaal. Hoe verder gaan hy hier bo die x-as, hoe verder gaan hy af onder die x-as. En as ook kleiner is, is nou, so a is negatief, dan is dit 'n refleksie. So hy gaan dan nie meer ehm um, so nie, hy gaan dan so. En die manier hoe ek my amplitude kan kry, so as hulle vir jou grafiek gee en hulle vra vir jou om die ehm um, om die vergelyking te skryf. Die manier hoe ek A kry, jy kan of net kyk hoe ver gaan hy bo die x-as of hoe ver gaan hy onder die ehm um, x-as of jy wat jy doen is jy vat jou maksimum waarde minus jou minimum waarde en jy deel dit deur 2. So kom ons sê ek het nou met hierdie ehm um, blou grafiek gewerk, hierdie eenetjie. Dan sê ek sy maksimum waarde is 2. Sy Minimum waarde is -2 en ek deel dit dan deur 2 en daai minus minus 2 raak ons nou eintlik 2 + 2 en 2 + 2 is 4 en 4 gedeel deur 2 is 2. So in hierdie geval, jy weet, kan is dit baie maklik om sommer net met jou oog te sien, maar hierdie vergelyking of hierdie sommetjie en die formule is vir my veral handig wanneer daar 'n verskywing is want dan is dit nie noodwendig so maklik want dan kan jy meen kan jy nie net mee werk van jou x-as af nie want hy sien nie jou nuwe normaal nie jy gaan 'n ander nuwe normaal hê. Ehm um, of jy gaan 'n ander normaal hê, so jy het 'n nuwe normaal. Ehm um, so dan help dit baie keer om die net die grootste waarde minus die kleinste waarde, so daar waar hy sy maksimum punt het, daar waar hy sy minimum punt het om dit vir mekaar af te trek en te deel deur 2. So jy sal sien wanneer ook al Hy manoeuvreer op dieselfde plekke sny en so. Hy sê dit hoër of laer, dan was daar nie 'n vertikale verskuiwing nie, maar die amplitude het verander. Kom ons kyk gou wat gebeur as daar nou nie 'n ander amplitude is nie, maar wel as daar 'n verskuiwing was, so die effek wat Q het. So weer eens, hierso dit ek vir julle met die swart, maar ek gaan hom sommer nou highlight vir julle die basiese sin grafiek gegee wat ons nou so gaan En nou wat gebeur is, al wat ons praat ons nou van ons x-as hierdie, as ons normaal, so ons we, ons die grafiek beweeg van hom af relatief tot hom. Nou vat ek my grafiek en ek skuif hom 2 eenhede op. So die hele grafiek, net soos wat hy daar is, hy lyk nog presies dieselfde. Sy ehm um, amplitude en as is presies dieselfde, sy vorm, hy skuif net 2 eenhede op. So wat dit vir my sê is my nuwe normaal is nou op 'n ander plek. So eintlik is my nuwe normaal nou hierso by die lyn y = 2. So dit is nou amper soos sy nuwe x-as. So daar waar hy sou sny op die x-as, gaan hy nou sny by daai lyn y = 2. En van hom af beweeg hy, is sy amplitude sal jy net steeds 1, want hy gaan net daar tot by 3 en dan af tot by -3. En dieselfde met hierdie groen ene, al wat nou gebeur is sy vorm is presies dieselfde. Ek skuif hom net 3 eenhede af. So sy nuwe normaal sy nuwe x-as is daar by x = -3. So presies daar waar hy sou sny, die x-as sou sny, gaan hy nog steeds sny, maar hy gaan nou hierdie lyn sny. Daai lyn e = -3. Ons teken dit net hier in. Jy kan vir jouself om dit vir jou makliker te maak, kan jy dit Met potlood inteken ek stel vir al vir kinders voor as hulle um vir jou vra om die om die vergelyking van die grafiek te bepaal en jy sien hy sny nie daar by 0 soos wat hy altyd moes gesny het nie dan stel ek altyd voor dat jy net met 'n potlood vir hulle so lyn trek dat jy kan sien waar die nuwe normaal is want dit help julle om die kwartede te bepaal. Nou 'n bietjie van 'n moeiliker een is byvoorbeeld hierdie ene waar ek het nie die grootte van sy amplitude verander nie. Ek het wel sy vorm verander. Ek het hom gereflekteer in die x-as. So daar waar hy normaalweg, so wat ek dan nou van hom te doen is ek teken die oorspronklike grafiek, daai y = -sin x. Wat dan mos nou so sou loop. En al wat ek dan doen is ek kyk in vergelyk ek vergelyk dan hierdie ene, die nuwe ene met hierdie ene. So ek weet definitief my alfa waarde gaan 'n minus wees en dit moet ek self vir hulle daar insit. Maar dan verder dan kyk ek, okay, hy het nou verskuif so sy nuwe normaal is nie nou meer hiersonie. Sy nuwe normaal is nou daarso. En dan trek ek vir myself 'n stippellyntjie daarin dat ek weet. Gelukkig met die sin grafiekies is dit lekker maklik want jy kyk net daar waar jy die y as sny. Dit is waersy nuwe normaal moet begin want my gewone sin grafiek moet mos in elk geval die die ehm um, begin by 0 hyso waar y ook 0 is en dan kan dit vir jou help om vir q en vir n dan op die oënde vir a ook te bepaal. So sien dis met hierdie tipe grafieke wat dit ook makliker is om jou a waarde te bepaal deur die ander formule. Jy vat jou maksimum waarde min is jou minimumwaarde en jy deel dit deur 2. So dis 'n bietjie makliker. Alhoewel jy vir die lyn intrek, dan kan jy nog steeds sien hy gaan een eenheid op of hy gaan een eenheid af. So dan sit dit so bietjie makliker, maar as jy enigstens vashou ek gebruik daai formule. Onthou net asseblief daai formule is net handig um, om die grootte van die amplitude te kry. Jy moet self die teken van A insit. So as jy sien jou grafiek is normaal, dan het die normale vorm, dan weet jy jou A waarde is positief, maar as jy sien hy is anders gedraai, hy's anders geredreflekteer, dan weet jy jy moet self vir jou aardonne minus daarso in sit. Dan iets anders wat hulle vir jou kan vra by die triggrafieke in terme van die analisering daarvan is die periode van jou grafieke. So die periode sê vir my eintlik hoe gereeld gaan die vorm van die grafiek homself herhaal. So jou sin grafiekie het mos hierdie algemene vorm Hy gaan op tot by sy maksimum, sny die x-as af tot by sy minimum en kom weer terug by die x-as. Hierdie is sy algemene vorm en hierdie is een periode. So, jy sal sien vir hom om een keer op, een keer af en terug te gaan tot by sy beginpunt vat 360 grade. So, ehm um, want onthou ons moet sê jou grafiek kan al die pad nog terug aan daai kant toe en al die pad daai kant toe gaan, so hy kan homself meer as een keer al maar jou periode ek wil amper sê is jou basiese sin eenheid. So sy eenheid is net soos so een keer op, een keer af en weer terug tot waar hy begin het. En ons doen nou al hierdie voorbeelde met jou sin grafieke, maar jou kos grafieke se kware en se alfa waarde en alles werk presies dieselfde. Sy vorm is mos net anders. Hy begin by 1 en dan sny die x-as by 90 grade en dan sy minimum is ook -1. So Ons kyk nou na die effek van Q en en van ehm um, A op my sin grafieke, maar jou kos en jou tan grafieke sal maar dieselfde werk. Nou die periode van 'n uh, trig funksie of van sien maar 'n uh, sin en 'n uh, kos funksie op graad 10 vlak is 360 grade. Hierdie formuleketjie het ek maar ingesit want partytyskole doen dit al maar dit is eintlik graad 11 werk en dit is wanneer ek hierdie waarde van die hoek daarsofor verander. So as jy hulle nog nie dit gedoen het nie, moenie daaroor worry nie. Vir julle is dit dan net so dat die periode van 'n sin in kos grafiek is altyd 360 grade en vir 'n tan grafiek is dit altyd 180 grade. En die steps waar dit belangrik gaan inkom is om dit te om jou grafiek te kan teken en ons doen dit deur ons kalkulator te gebruik. So wat ons ek het net so lank die formule hier ingesit om jou steps te bereken, vat jy jou periode en jy deel dit deur 4. Maar ons sal nog ons sal nou-nou daarna kyk as ons kyk na die teken. So kom ons kyk net gou as hulle vir jou so 'n paar funksies gee, wat is die inligting wat jy als van hierdie funksies kan afkry? So onthou Helaat kan om vir jou vra om dit te teken en ons gaan in die volgende slide gou kyk hoe om om te teken. Maar as hulle vir jou vra om 'n trigfunksie te teken, moet hulle vir jou die gebied gee waarvoor jy die funksie moet skets. So hulle moet vir jou sê jy moet die grafiek teken dat hy gaan van -180 grade tot by 180 grade of van 0 grade tot by 360 grade. So dis baie belangrik um, vir die teken. Maar soms net iets anders wat ons nou maar klaar ehm um, kan kry van hierdie funksies self sodat jy want dis maar baie lekker jy kan dit nou als intik in jou kalkulator en jy kan maklik jou trigrafiek skets maar dat jy net weet vir asof jy hierdie tipe goed in 'n volgende vraag vra um, hoe jy dit sal beantwoord en dan om net ook te kan double check jy weet want partykeer dan maak mens 'n foute dan tik jy die goed verkeerd in in jou sakrekenaar en as ons dan nou uit die uit die gewone vergelyking van hierdie goed kan aflei dan kan ek dalk sien hoorie ek het dalk nou iets hier verkeerd geteken So, as ek nou kyk byvoorbeeld na die amplitudeë van hierdie eerste ene, ehm um, onthou die A amplitude is jou A waarde. So dit is die eenetjie hier vooraan elke keer. So byvoorbeeld by hierdie by eerste ene is die amplitude sou dit 1 gewees het, maar in hierdie geval is dit 3. En dan by die volgende ene weer eens dit sou 1 gewees het, maar nou is dit 3 en by die laaste eene onthou ek worry nie oor die teken nie die teken sê maar net vir my hy gaan waar my gewone kosgrafiek sou sou loop gaan hy nou so loop maar die waarde van daai getal sê vir my die amplitude wat in hierdie geval nou 2 gaan wees so met anderwoorde hierdie ene gaan 2 eenhede bo sy normaal gaan en 2 eenhede onder hierdie ene gaan 'n derde eenheid bo sy normaal gaan en 'n derde onder in dieselfde hier As ons dan nou kyk na die periode, onthou die periode sê vir my hoeveel ehm um, elke hoeveel grade herhaal die daai eenheid homself. En vir 'n sin grafiek is dit en 'n kos grafiek is dit altyd 360 grade op graad ehm um, 10 vlak vir julle. En jou tan grafiek sal dan 180 grade wees. So in graad 11 gaan dit so bietjie anders wees en dis waar daai ander vergelyking enkom van die berekening van die periode maar julle hoef nou al vreeslik daaroor te worry nie. Dan die interval spasieering of dan nou die steps wat jy gaan gebruik op jou kalkulator. Ehm um, jou steps is mos jou ehm jou periode gedeel deur 4. So in hierdie geval se 360 gedeel deur 4 is 90°. Graden. So net sodat julle weet dis wat jy gaan intik in jou kalkulator en dan dieselfde mafiou tan gaan dit dan nou 45 grade wees want 180 gedeel deur 4 is 45 dan s'eewewig so dit is eintlik wat ek net bedoel met sy normaal so dit sê vir my was daar 'n verskywing ja of nee so 'n gewone grafiek wat nie op of af geskuif is nie normaal s'nou nul wees by die lyn y = 0 die x-as maar soos met al hierdie gevalle is my grafiek geskuif. Hierdie ene is 2 eenhede opgeskuif, so sy nuwe y-as, ag, y ehm um, um, x-as gaan dan daai lyn wees y = 2. En hierdie eenetjie so dan kyk ons na hierdie laaste waarde. Dis vanwaar ons gaan kyk vir hom. En hierdie eenetjiesin gaan dan die lyn y = 1 wees. En hierdie sin gaan ook die lyn y = een wees. En dan natuurlik die terrein want onthou die terrein is mos nou jou waardeverzameling, maar as ons kyk na die definisie versameling, ons moet sê jou grafiek kan tot in oneindigheid so untoe aangaan, ehm um, of so untoe aangaan, behalwe soos hulle gaan vir jou sê, skets jou funksie vir die volgende interval. So dan weet jy sy definisie versameling gaan dan net wees die x-waardes wat hulle vir jou sê wat hy kan wees, so sy maksimum en sy minimum x-waarde. Ehm um, maar die terrein sê mos vir jou wat kan sy y-waardes wees. So hoe ver kan hy opgaan tot by wat sy y-waarde of hoe ver kan hy afgaan tot by wat sy y-waarde. So in hierdie geval met hierdie eerste etiket kan hy gaan van jou jou minimum y-waarde is dan 1 en 2/3 en jou maksimum is 2 en 3/3. So jy kan dit in intervalnotasie skryf of jy kan dit sommer so skryf ek partykeer dan nou ook waarvan om dit so te skryf is sommer net vinniger. So dan sy maximum, ach, minimum is 2 1 en 2/3 en sy maksimum is 2 en 1/3 en ons maak vierkantige hakkies nê want daai waardes is ingesluit. Nou hier by jou tanggrafiek onthou jou tanggrafiek kan altyd opgaan tot in der een onewigheid toe of ewigheid toe. So hy gaan ons ehm um, hy het mos nou hierdie vorm wat hy so gaan en dan so gaan. So hy kan al die pad op en al die pad af. By hom, as ons kyk na sy ehm um, definisie versameling, sy gebied Dan sou ons nou byvoorbeeld gesê het, ehm um, sy x kan ook 'n element wees van enige getalle behalwe sy y-waarde of sy x-waardes wat hy nie kan hê nie, sy kan nie gelyk wees aan 90 grade nie en hy kan ook nie gelyk wees aan 270 grade nie. Verder kan hy enige enige x-waardes, ek skuis, ek het nou net so onder mekaar geskryf want ek sien ek het nou nie vir myself genoeg plek gegee daarin nie in dan die terrein van hierdie laaste eenetjie. So die maksimum en die minimum waarde, so die minimum wat hy kan hê is by -1 en die maksimum wat hy kan hê is by 3. So julle sal my julle sal sien as julle dit teken, behoort julle ook maklik hierdie hierdie waardes te kan sien. Maar eintlik ook al wat jy kan doen om 'n vinnige manier om dit te bepaal. As jy kyk net wat sou hierdie grafiek se minimum en maksimum oorspronklik gewees het met met hierdie spesifieke amplitude van 'n derde. So hy sou 'n minimum waarde gehad het van -se derde en 'n maksimum waarde van 'n derde. En al wat jy dan nou daarbey doen is jy plus dan net elke keer die 2 by. So die -se derde + 2 is 1 en 2/3 en die derde + 2 is 2.31. So dan weet jy, so jy vat maar net daai waar hy normaalweg sou gesny het en dan omdat jou grafiek mos nou opgeskuif word of dan nou as dit 'n minus was sou dit dan nou afgeskuif word het, kan ons maar net daai oorspronklike minimum en maksimum waardes vat en dan die hoeveelheid waarmee dit opgeskuif het of afgeskuif het by plus of by minus. En in hierdie geval byvoorbeeld sou met daai spesifieke amplitudere, sou jou minimum waarde 'n uh, minus 1 gewees minus 2 gewees het en jou maksimum waarde sou 2 gewees het. En al wat jy nou doen om daai nuwe um om die nuwe maksimum en minimum te kry en om dan nou te kyk wat die terrein is, is ons plus net 1 by. So -2 + 1 gee vir my -1 en 2 + 1 is 3. So dis ook maar net sommer so vinnige maklike manier vir jou om te kan sien sonder om hom noodwendig te teken wat sy terrein gaan wees. So Weereens hierdie is alsinligting wat jy in jou agterkop kan hou. Hulle kan vir jou teoretiese vrae vra oor jou grafiek, soos hierdie nadat jy hom geteken het. Maar hierdie is ook goed wat jy kan gebruik om net sommer vinnig dit wat jy op die kalkulator gedoen het te check. So jy kyk net vinnig, ek het nou 'n sin grafiek geteken. Herhaal my eenheid elke 360 grade. Het ek 'n amplitude van 'n derde. Ehm um, wat moet sy as ek nou vinnig net kyk, wat moet sy maksimum in sy minimum waarde is nou weer, want partykeer dan tik ons dit verkeerd in in die kalkulator. So hierdie is goed om net in jou agterkop te hou, maar dan ook vir as jy vir jou teoretiese vrae vra. En dan gaan ons net gou vinnig kyk en ons eindig sommer hierdie les met die teken van die ehm um, triggrafiek en dis eintlik baie eenvoudig want meeste van die tyd doen jy dit op jou sakrekenaar, so hulle sê vir jou hierdie is jou trigfunksie. So jou kalkulyter gaan baie spesifieke inligting nodig hê. So wat jy doen is jy kyk net eers wat is die inligting wat hulle vir jou gee op jou ehm um, op jou vergelyking. So byvoorbeeld hulle moet ook vir jou sê wat jou ons moet ons sou gesê hulle moet vir jou sê wat die interval is waar volgens jy moet dit dit moet teken. So hulle moet dit vir jou gee. So jy moet weet wat is die die begin van jou gebied wat mos nou daai waarde is. So jy moet kyk wat is die minimum wat jou x-waarde kan hê en waar gaan jou gebied eindig? Waar eindig jou grafiek? Ehm um, en dit is nou by 270. Hierdie moetle hierdie interval moetle vir jou gee want hierdie moet jy intik in jou kalkulator. En dan die interval passering gaan jou kalkulator vir jou vra. Dit moet jy self uitwerk. Onthou die periode vir 'n sin en kos grafiek is mos nou klaar 360. Jy hoef nie te worry oor daai b-waarde nie en 'n tan is 180 en dan Um, die intervalspasering is jou steps en om jou seps uit te werk is dit jou periode gedeel deur 4 want jou kalkulator gaan dit nodig hê. So, dan sit jy al jou al jou inligting wat jy het in jou kalkulator in. So, hoe ons dit doen, as jy druk eers mode, dan 3 en dan druk jy table. En dan druk jy jou trigfunksievelle in en dan gaan dit vir jou vra start en dan gaan jy intik -90 want dit is die begin van jou grafiek. En dan gaan hulle vir jou vra end en dan gaan jy intik die 270 grade want dis waar jou grafiek moet eindig. So ek sê vir hom waar moet my grafiek begin? Waar moet my grafiek eindig? En dan gaan hulle vir jou vra vir die staps en dan gaan jy self intik 90. En dan gaan hy vir jou hierso jou x-waardes gooi en jou ooreenstemmende y-waardes. So dan plot jy net jou punte. So as x 90 is, dan is y -1,5. So So as x -90 is dan is y -1,5. As x 0 is is y -1. As x 1 ag 90 grade is is y -0,5 en dan plot jy dit so aan en dan verbind jy dit maar net met 'n lyn. Doen dit maar net eers in potlot asseblief julle want ehm um, dit is partykeie nogal 'n storie om hierdie om hierdie funksies geteken te kry met al hierdie kurwes en so en dan partykeie dan begin julle met been en en like dit baie onnet. So begin man net eers vir my met potlood, jy kan dit later altyd oortrek in in pen. En ja, dan kan jy net ehm um, dan is dit dit. So ek hoop hierdie video het vir julle gehelp. As dit vir julle gehelp het, asseblief like dit en dan sien ek julle weer by die volgende video vir ons volgende les.